Welkom by nog 'n video-uitgawe deur Dirk e-Teacher, e-onderwyser met uniek geïllustreerde taalkonsepte in Afrikaans of Engels, aangebied as taallesse vir skool- en tuisonderrig. Ontkenning in Afrikaans, kortliks, inhoud, hersiening, oefening, memorandum, ontkenning in die Kruger Nasionale Park, fotografie Dirk Coetzee. Ontkenning is die omsetting van 'n positiewe stelling na 'n negatiewe stelling in enige taal. Kom ons kyk na 'n voorbeeld hier. Dit is 'n cheetah, positief. Nee, dit is nie 'n cheetah nie, negatief. En die feit is, die foto is nie van 'n cheetah nie. Die grammatikale struktuur is soos volg. Daar is twee nie woorde. Ons noem dit 'n dubbele nie. Die eerste ene word genoem die ontkenningswoord en die tweede ene is die ontkenningspartikel. Afrikaans gebruik dus 'n dubbele nie. Ons het vandag nog geen een van die groot 5 gesien nie. Kom ons kyk nou na verskillende tipes ontkenningswoorde wat ons in Afrikaans kan gebruik, wat eintlik die ontkenning inlei. Ons het vandag geen een van die groot 5 gesien nie. So geen een nie. Ek het nog nooit voorheen so 'n mooi kudu gesien nie. Nooit nie. Ontkenning in die Kruger Nasionale Park. Fotografie Dirk Coetzee. Niemand sal met 'n renoster sukkel nie. Dit beteken nie iemand, wat dan saamtrek as niemand. So my ontkenningswoord is niemand en my partikel is nie. Geen dier is groter as die kameelperd nie, menende hoër. Kameelperde groei tot oor die 6 meter lank. So my ontkenningswoord is geen en die partikel is nie. Die Bobbejaan babetjie is geensins bang vir afval nie. Dit lyk glad nie so nie. So my ontkenningswoord hier is geensins en my ontkenningspartikel is nie. Die skilpad kon nêrens anders water kry nie. Ontkenningswoord nêrens, partikel nie. Moenie jou kos alleen laat nie in die wildtuin nie. Die voëls gaan dit by jou gryp. So, moenie is my ontkenningswoord en nie is my ontkenningspartikel. Ons het vanoggend nog niks geëet nie. My ontkenningswoord is niks en my partikel is nie. Oefening. Jy kan die video hier stop as jy die volledige skyfie in sig het. Gebruik elke ontkenningswoord in die tabel net eenmaal. Herskryf die sinne in die ontkennende vorm. Hier is die ontkenningswoorde: geensins, nimmer, moenie, glad nie, niemand, nêrens, niks, nie, nooit en geen. A. Iemand by die kamp het ons met inligting gehelp. B. 'n Mens kan iets daaraan doen. C. Ek het nog een dier gesien. D. Ek kon my beursie ergens vind. E. Dit was heeltemal nodig. F. Julle moet die diere voer. G. Ek sal my weg ooit alleen terugvind. H. 'n Mens sal immer sonder water oorleef. I. Ek het geweet jy sou die uitnodiging aanvaar. J. Dit was enigszins my bedoeling dat jy vir almal moes betaal. Memorandum. Gebruik elke ontkenningswoord in die tabel net eenmaal. Herskryf die sinne in die ontkennende vorm. Die woorde is geensins, nimmer, moenie, glad nie, niemand, nêrens, niks, nie, nooit en geen. Jy moet eers hier kom nadat jy die vrae op jou eie, die oefening op jou eie self gedoen het. Moet asseblief nie hier kom as jy nog nie eens probeer het om dit self te doen nie. Jy moet kan sien hoe dat jy op jou eie gedoen het voor die tyd. So, hier is ons nou by die antwoorde. A. Niemand by die kamp het ons met inligting gehelp nie. B. 'n Mens kan niks daaraan doen nie. C. Ek het nog geen dier gesien nie. D. Ek kon my beursie nêrens vind nie. E. Dit was glad nie nodig nie. F. Julle moenie die diere voer nie. G. Ek sal my weg nooit alleen terugvind nie. H. 'n Mens sal nimmer sonder water oorleef nie. Nimmer soos in nooit nie of nie altyd nie. Nooit nie. I. En hier is twee moontlikhede. Ek het nie geweet jy sou die uitnodiging aanvaar nie. Of ek het geweet jy sou die uitnodiging nie aanvaar nie. J. Dit was geensins my bedoeling dat jy vir almal moes betaal nie. Baie dankie vir jou saamkyk, luister en deelname. Vir skriftelike inoefening klik hierdie skakel onderaan die video. beinthere.co.za PDF packages. Elke PDF is op een van hierdie video's gebaseer. Kyk na die videonommer bo aan die PDF werkstuk waar die werkstukke nou heen verwys word. Herspeel die video as jy meer hulp nodig het. Vir soortgelyke en ander video's, klik die YouTube skakel hier van Dirk eTeacher Playlists in die description onder die video. Baie dankie, mooi loop!